Vrienden, ek groet julle hartlik in die lieflike naam van die Here Jesus. Ek hoop dat daar een paar van julle vandag by mekaar gekom het en waar twee of meer in die naam van die Here Jesus is, daar is sy lieflikheid en sy teenwoordigheid. Ek bid dat dit vir julle tot groot seën sal wees en dat ons allemaal nou saam na die woord kan luister en daarna vir 'n oomblik 'n bietjie daaroor gesels en reflekteer en dit sommer net toepas in ons eie bestaanswêreld. Hemelse Vader, ons eer U, ons kom in gebed voor U, ons verheerlik U. Vader, ons herken dat U ons gemaak het, ons is U sin. U is ons Abba, U is ons Vader. Ons verheerlik U. Die woord, ons getuig saam met dit, ons hef ons siel op na U toe, Heer, en ons herken dat aan U kom toe al die lof en eer en heerlikheid tot in alle ewigheid. U behoort en aan U behoort al die krag en heerlikheid. En mag ons met al ons energie, verstand, krag en liefde voor U neerval en erken dat U God is. Vader, ons eer U vir U Seun Jesus Christus. Ons eer U dat Hy die God van ons heil is, die verlosser wat ons vrygemaak het, vrygekoop het, dat U versoening aangebied het deur die bloed van U Seun Jesus. Heilige Gees, ons sê vir U dankie dat U waai waar U wil en dat U nou by ons is. Lei ons ook in hierdie saamwees vanoggend in Jesus se naam. Amen. Vriend, ek het regtig 'n paar dinge in hierdie week beleef en in aanloop na hierdie boodskap toe het ek regtig oortuig gevoel en gelei dat die Here wil hê dat ek met julle ietsie uit Habakuk sal deel. Ek gaan net vir ons die laaste deel van hoofstuk 3 lees, wat een deel is van die gebed, eindelijk een loflied of een adoration, een gebed van die profeet Habakuk. Hy sê in hoofstuk 3, wat Habakuk is net 3 hoofstukke lang, sê in vers 17 wel bekend, die gedeelte, hy sê, alhoewel die vyeboom nie sal bloei en aan die wingerdstokke geen vrug sal wees nie, die drag van die olyfboom sal teleurstel en die saailande geen voedsel oplever nie. Die klein vee uit die kraal verdwyn en geen beeste in die stal sal wees nie. Nogtans sal ek jubel in die Here en sal ek juig in die God van my heil. Die Here is my sterkte en hy maak my voete soos die van herte en hy laat my tree op my hoogtes vir die musiekleier op snaarinstrument. En terwyl ek oor Habakuk gedink het en oor ons bestaanswêreld en al die uitdagings waarmee ek gekonfronteer word en julle en al die wind van voor, al die probleme, al die swaarhede, al die swakhede wat in ons lewens na vore kom. Sommige mense sit met trauma, omstandighede wat verander, mense wat kwaadstokers is. Jy weet, jy kan enigiets opnoem hierso. Is daar soveel wat ons kan identifiseer in die boodskap van Habakuk. Habakuk loop hier in Jerusalem, die Here gee vir hom 'n godspraak wat Habakuk die profeet gesien het, dis hoe die hoofstuk begin het. En dan het hy 'n uitroep, 'n hulproep tot die Here. Met ander woorde, Habakuk het in sy lewe ervaar hy ook probleme, ook swakhede, trauma, omstandighede wat verander, geliefdes wat nie meer is soos wat hulle behoort te wees en nederig voor God neer te val nie. En wat ons eintlik sien as jy die hele boek Habakuk 'n bietjie bestudeer, ek gaan dit vir julle kortliks opsom, was Habakuk eintlik verward oor, eintlik bietjie puzzled oor wat hier in Israel aan die gang is, oor al hierdie probleme, hierdie situasie van Israel. Maar een ding wat soos 'n paal bo water uitstaan, is dat Habakuk nooit ooit verward was oor sy verhouding met God nie. Hy was nooit in onsekerheid waar hy met die Here gestaan het nie. Al was sy probleme en swakheid onseker en sy bestaanswêreld en die omstandighede en alles wat verander het, het dit nie vir hom duisternis gebring in sy verhouding met God nie, want hy het presies geweet waar hy met God staan. Jy sien wat hierdie klein profeet ons mee help, wat vandag hierdie woorde lees, is om iets baie profound te verstaan. En dit is, maak nie saak watter probleme, uitdagings ons beleef of ervaar of dalk tegemoet stap. Dit hoef nie te veroorsaak dat ons verhouding of ons geloofsopenbaring van wie God is, my geloof wat ek in God het, dit hoef nie skipbreek te lei as gevolg van
my omstandighede en my bestaanswêreld nie. Vooral nie as ek glo en weet dat God is die bron van my lewe, hy is die bron van my vreugde, hy is my troos, hy is die bron van my being. Nou David, 'n kneg van God, weet dit ook. En hy help dit eindelijk vir ons te verstaan, ons as een bykie terugblaai in die Oud Testament en die Psalms, want in Psalm 36 vers 8 tot 11 lees ons eindelijk lieflike woorde. Hy sê daar, hoe kostbaar is die goedertierenheid, o God. Daarom skuil die mense kinders onder die skaduwee van die vleuels. Hulle verkook hulle aan die vettigheid van die huis. En u laat hulle drink uit die stroom van u genietinge, want by u is die fontein van die lewe, en in u lig sien ons die lig. Laat u goedertierenheid voortduur vir die wat u ken, en u geregtigheid vir die opregtes van hart. En wat David eindelijk hierso sê is dat, maak nie saak ook wat jou omstandighede is, of die stikkendheid, of die onsekerheid wat vir jou voorlê nie. God is 'n bron, hy is 'n bron vir die opregte, hy is 'n bron vir opregte wedergebore seun en dogter, 'n disipel, 'n volgeling wat skuilplek vind by die Allerhoogste, wat vernag in die skaduwee van die Almagtige, soos wat Psalm 91 ook sê. God is vir so 'n persoon 'n toevlug, en ek dink Habakuk sou hierop amen ook kon sê. Want weer eens, nie Habakuk se omstandighede het verander nie. God is 'n toevlug. Ja, God is 'n toevlug, sing die kinders van Korach selfs. Hy is 'n sterkte as hulp in benoudhede, is hy 'n hoë mate beproef, sing hulle in Psalm 46. Daarom sal ons nie vrees nie, sing hulle, al waggel die aarde en al wankel die berge weg in die hart van die see. Want as jy God ken, my vriend, dan weet jy, hy is vir jou 'n bron, hy is vir jou toevlug, hy is vir jou 'n sterkte, hy is vir jou toekoms, hy is vir jou 'n herder, hy is 'n opperherder, hy is vir jou troos. Daarom is daar iets baie besonders daarin, om die God van jou heil, die God van verlossing werklik te ken, en om te vertrou. Dit wat die Bybel later noem, Johannes skryf daaroor in Johannes 17, 1 Johannes 5 noem dit ook, die enige, die waaragtige God, om hom te ken. Dit is vir jou 'n bron van toevlug, 'n vertroue. Al is daar 'n oorvloed krisisse, trauma, slegte nuus of selfs dood wat in jou bestaanswêreld 'n deur oopmaak. En Habakuk kon hierby aansluit. Habakuk beleef so iets sterk hiervan. Hy loop letterlik in die strate van Jerusalem. Hy beleef die onreg wat daar in Israel is. Hy beleef trauma, hy beleef krisisse van sy tyd en sy bestaan. En dan roep hy eintlik uit, God, asseblief, my Vader, kyk wat gebeur hier in Israel. Kyk wat gebeur in my lewe. Kyk na die krisis, kyk na die verval, kyk na die teenkanting, Here. En as dit asof hy eindelijk wil uitroep, hoekom voel dit vir my of hy niks doen hieraan nie? Maar weet jy vriend, die ironie is, God weet precies wat aangaan. Jy weet, Deuteronomium in die Oud Testament vertel 'n werklikheid deur wat God eindelijk sê aan Israel jare terug in Deuteronomium al. Hy sê, die oë van die Here jou God is altyd deur op die land, van die begin van die jaar tot die einde van die jaar. Maar dan wat God weet, dit is die ironie. Hy mis niks. David sê dit weer net op 'n ander manier terecht, eindelijk dieselfde waarheid in Psalm 139 sê hy, Here, u deurgrond my, u ken my, u ken my sit, u ken my opstaan, u verstaan van ver my gedagtes, u deurvors my gaan en my lê, u is met al my wee goed bekend. Want daar is nog geen woord op my tong nie, of u, Here, u ken dit geheel en al. U sluit my in van agter en van voor, u lê u hand op my. Met ander woorde, as al hierdie teksgedeeltes, Psalm 139, Deuteronomium, Habakuk, al hierdie teksgedeeltes by mekaar sit, sê ons iets. God weet precies wat aangaan. Hy weet alles. Hy weet van alle onreg, wat selfs in ons eie land op die oomblik gebeur. Hy weet van alle onredelikheid, hy weet van alle vormgodsdienst van Israel, hy weet van alle vormgodsdienst in ons land en deur kerke, deur al die jare heen, selfs vandag nog. Hy weet van Israel wat eintlik op 'n troon van verhevenheid gesit het oor hulle posisie. As gevolg van hulle afgodedienst as gevolg van hulle godsdienst, het hulle 'n meerderwaardigheid gevoel gehad.
Hulle het untouchableness eintlik projekteer omdat hulle geglo het hulle is God se volk, hulle is uitverkies. God is aan hulle kant, maak nie saak wat hulle doen nie, God is aan hulle kant. God moet doen wat hy beloof het, hy sal na Israel kyk. Hoe verwaand. En as jy nie glo soos Israel nie, is jy verlore. Sien, dis die onreg wat Habakuk ervaar en wanneer hy uitroep in hierdie krisis, trauma situasie en onreg wat eintlik besig is om af te speel in Jerusalem. Maar God weet alles. Hy deurgrond en hy ken elkeen deur en deur, sê Psalm 39. Daarom roep Habakuk uit tot God en God openbaar sy oordeel oor hierdie ingesteldheid en hartsingesteldheid van hierdie mense. En weet wat sê, dit is eintlik half skrikwekkend. Ek gaan julle oordeel. En God se oordeel sien ons in Habakuk 1 vers 6. Die Galdeërs, die magtige Babilonië is op pad. Julle sien vriende, Israel dink hulle is perfek, hulle dink hulle is verhewe, hulle is eintlik in 'n comfort zone van hulle eie godsdiens. En God se oordeelsopinie is dit wat aan die kom is. En dis nie net Habakuk nie, dis soveel ander profete wat dit uiter in hulle stem. Jy weet, jy kan maar deur die Bybel blaai, ek blaai gou na Jesaja toe, Jesaja 1, kom die oordeel van God teenoor hierdie sondige volk Israel en dan sê die Here in vers 1, wat het ek aan die menigte van julle slagoffers, sê die Here, ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van vetgemaakte kalvers en ek het geen beha in die bloed van stiere of lammers of bokke nie. As julle kom om voor my aangezicht te verskyn, wie het dit van julle hand geëis om my voorhoofde te vertrap? Bring nie meer skynheilige offergawes nie. Gruwelike reekwerk is dit vir my. Nuwe maane en sabbatte, die uitroepe van samekomste, ek verdra geen ongeregtigheid en feestyd nie. Julle nuwe maane en julle feestye haat my siel. Hulle is vir my oorlas. Ek is moeg om dit te dra. En as julle hande uitbrei, bedek ek my oë voor julle. Ook julle gebed vermeen, as julle die gebed vermenigvuldig, luister ek nie, julle hande is vol bloed. Ja, vriend, dit spreek boekdele. God weet, en God se oordeel kom. Jy sien, ten spuite van al hierdie realiteite en hierdie probleme, hierdie problematiese dinge, is daar toch een toevlug in Habakuk in sy eie lewe. En wat is dit? Habakuk sy enigste toevlug in 'n uur van nood en onsekerheid en oordeel wat op pad is en krisis en trauma en ongeregtigheid is sy God. Habakuk weet wie God is. Hy weet hoekom hy God aanbid. En omdat hy God ken en omdat hy besef dat God 'n God van geregtigheid is en dat God in sy geregtigheid gaan optree, is daar iets wat met Habakuk gebeur. Hoofstuk 3 sê, dit het hom laat bewe. So, hoekom het Habakuk gebewe? Jy weet, hy het gebewe, denk ek, en ek glo ek as ek die kommentatore lees en hieroor dink, is omdat hy emosioneel was oor al die mense wat hy so bitter goed geken het, hierdie volk, omdat hy besef het van hierdie mense gaan nou geoordeel word omdat hulle hartvochtig is, omdat hulle hart verhard het, omdat hulle trots is, hulle gaan geoordeel word. Hulle gaan verwoes word, mense wat vasgehou het eerder aan hulle kerksysteem en hulle tempelgodsdienste en hulle intellektuele safe zones en theology, omdat hulle eerder daarin vasgehou het, dat dit hulle identiteit geraak het, hulle vorm godsdienst en dat hulle harte eintlik nooit by God was nie. Daarom bewe Habakuk. Hy sien Habakuk bewe voor God sy heiligheid en sy oordeel, omdat hy geweet het dat soveel kerkmense van sy tyd, as ek het so mag sê, met God relate het, alleenlik deur hulle kultuur, alleenlik deur hulle tempelgodsdienst, alleenlik omdat hulle die nasie, die uitverkore volk van die Here was, alleenlik omdat hulle daardie posisie en daardie posisie gestaan het, alleenlik omdat hulle in 'n godsdienstinstelling was. Jy weet, en dan ervaar ek Habakuk se bewe. Jy weet, want hy sê eintlik, dit het vir hierdie mense meer gegaan oor hulle gebruike, hulle etnisiteit, hulle tradisies, hulle gewoontes, en Habakuk besef, dat dit, al die dinge gaan hulle nie beskerm, wanneer God in sy nabyheid en in sy oordeel, die Galdeërs gaan stuur nie, en dit laat hom bewe.
Jy sien dit eindelijk baie duidelik in Habakuk 3 vers 16, want hy sê, toe ek dit hoor, het my ingewande gebewe, my lippe het getril by die gehuil, bederf het gekom in my gebeente, ja, ek het gebewe waar ek staan, omdat ek rustig moes wag op die dag van benauwdheid, dat het aanbreek vir die volk, wat op ons een aanval maak. Vriend, ek gaan vir jou dood eerlijk sê, ek kan al soveel kere hiermee geïdentificeer het wat Habakuk sê. In ons sag staan ek net soos Habakuk ook in my verhouding vandag vir julle wanneer ons na hierdie boodskap saam luister voor 'n lewende God. En jy ook wat hierna luister. Hoe baie kere was soveel geliefdes se fokus nie eerder die krag van die evangelie nie. Hulle het nie die fokus van die evangelie gehad nie. Hoeveel mense het al gekom en ons pad oor kruis wat se fokus nie die kruis van Christus is nie. Maar hoeveel mense is ook soos in Habakuk se tyd eerder vastgevang in hulle etnisiteit, in hulle gebruike, in hulle traditie, in hulle godsdienstinstellings. Wie wat doen God vandag deur Habakuk? Hy roep vandag soos in sy tyd ook nog steeds mense se harte in hierdie uur terug. Hy roep op nuut na die, dat hulle sal draai na die lewende woord, na die vlekkelose waardige lam, wat sy naam is Jesus Christus, ons Here, die God van ons heil. God roep nog steeds vandag na sulke mense. Maar weet jy, nes in Habakuk se tyd, is daar vandag nog mense, wat sy harte verhard is. Jy sien waar het eerder sag moes gewees het, dier die krag en die nuutmaking as 'n nuwe skepping, dier die versoening van die bloed van die Here Jesus en dier die Heilige Gees, is daar soveel mense wat in verhardheid sit, omdat hulle glo, hulle sit mos nou in 'n kerk, hulle naam is op lidmaatskappe, hulle is deel van 'n beweging, hulle is deel van gebruike, tradisie, godsdienstigheid, etnisiteit. Weet jy, daar selfs sommige blanke mense wat dink hulle is verhewe. Maar wanneer die ware Jesus die oproep van ons lewens is, dan behoort dit die kliphart uit ons hart uit te haal. En dit behoort ons eindelijk uit te bring by die hart van God. Dit behoort eindelijk, wanneer die evangelie op jou lewe val, behoort dit eindelijk 'n sagte, geesvervulde hart na vore te bring. Dit behoort eindelijk die sagtheid van die evangelie, of die gees van God, die vrug van die gees op te roep in jou lewe. Nie verharding nie. Nie verharding nie, vriende. Nie hardkoppigheid nie, maar sagtheid gedrewe deur die woord van die Here. Dis nie ek wat dit sê nie, die Bybel profeteer dit, Esegiel profeteer God se eie stem, wanneer hy sê, God sê, ek sal skoon water oor julle giet, sodat julle rein kan word van al julle onreinheid, en van al julle drekgode sal ek julle reinig. En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle 'n hart van vlees gee. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak. Dis God wat dit doen, hoor gemeente. Ek sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. En vanoggend hoop ek dat julle nie sal wees soos Israel in Habakuk se tyd nie. En nie 'n doewe oor sal gooi nie, maar dat jy werklik sal hoor, gemeente. Nie verharde harte vir God nie, maar sagte harte is wat die Here soek. Gesag gemaak deur die Gees, deur God self, deur die evangelie van jou heil, deur die evangelie van die verlossing in Jesus Christus. Jy weet, Paulus in die Nuwe Testament sê dit so in Romeine 8 vers 2, want die wet van die Gees van die lewe in Christus Jesus het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Hier is twee lewens. Daar is 'n lewe van die wet van die sonde wat lei tot die dood, wat hardkoppige verharde mense het, wat eenvoudig in godsdienst blindheid voortgaan en hulle harte verhard en nooit hulle harte gedraai het in hartsbesnydenis na die ware lewende God nie. En dan is daar die wat in erkentenis kom dat hulle 'n vertroue het, maak nie saak wat in hulle tyd of in hulle omstandighede gebeur nie, maar terugdraai na God toe, dat hy die kliphart uit hulle hart uit sal haal en hulle 'n sagte hart sal gee. En Paulus noem daai hart 'n hart wat leef vanuit die wet van die Gees van die lewe in Christus. So daar is 'n lewe in die Gees wat werklik lewe bring en dis in Jesus. Daar is 'n toevlug, gemeente, daar is 'n lewe, daar is 'n lig, daar is 'n hoop, daar is 'n geregtigheid en sy naam is Jesus Christus, die God van ons heil.
Daar is een oproep vandaag nog, soos in Habakkuk's tye, tot rechtvaardigmaking. Daar is een oproep, een waarheid, wat zelfs Habakkuk een oersaad van saai. Alhoewel hij nog niet die volheid daarvan sien uitspeel het in sy tyd nie, wanneer hy sê in Habakkuk 2 vers 4b, die rechtvaardige deur sy geloof sal hy lewe, en hy saai een saaikie wat later in Jesus Christus ten volle een realiteit sou bereik het. Daar is een nieuwe lewe, maar die wat bly staan op die weg van sondaars, die wat bly wandel in die raad van die goddelooses, die wat bly sit in die kring van die spotters, hulle ontmoet met een verharde hart, soos Habakkuk sê, die oordele van God, is nog steeds de waarheid. Dit laat vir Habakkuk bewe, omdat hy hartseer is oor dit wat gaan kom, vir mense met wie hy in verhouding gestaan het, mense wat hulle harte verhard het. Maar vir hom, bly God steeds sy toevlug. Ek wil een of twee voorbeelde net vir jou noem. Ek denk bijvoorbeeld, om dit vir jou te verduidelik, denk ek aan die woord, aan Saul. Die Bybel sê in Filippense, dit Saul wat later Paulus word, hy kom uit die geslag van Israel, Saulus, excuse, hy kom uit die geslag van Israel, hy kom uit die stam van Benjamin, hy is een ware Hebreer uit die Hebreërs, en wat die wet betref, was hy een fariseer. Hy het een verharde hart gehad teenoor die ware evangelie, die evangelie van sy heil, die God van sy heil, Jesus Christus. Hy was een vervolger van die kerk, en wat gebeur met Saulus, toe hy die ware Jesus ontmoet. Precies wat die Esegiël sê. Sy hart word sag. Sy kliphart verdwyn, en hy kry een sagte vleesgevulde hart, gevul met die gees van God, en hy leef voortaan, nie in die wet van die dood, wet van die, van wat tot die dood lei, nie, hy leef voortaan in die wet van die gees, van die nuwe skepingslewe in Jesus Christus. En weet wat is ironies? Wat doen die godsdienstiges, die traditionaliste van sy tyd, die mense wat in vorm godsdienst verval het, wat doen hulle? Wat doen sy kultuur, sy mense, sy godsdienstiges, toe hy opstaan vir die waarheid van Jesus, toe hy staan op die krag en die waarheid van die evangelie, wat doen hy mense? Weet jy wat? Die institution, die institutionalisme, die godsdienstiges vervolg hom. Jy sien, Habakkuk sê hy bewe, oor wat kom in die regverdige oordele van God. En ek sê vir julle vandag, ek bewe ook in hartseer, oor die traditie en die godsdienstinstelling en die gewoontes en die opinies en die voorkeure en die kulture van mense, wat werelds geanker is en wat dit vir hulle belangriker is, as die oproep van God om terug te draai met die hart na God en die knie te buig voor God in Christus Jesus. Johannes skryf in die Nuwe Testament in 1 Johannes 5 vers 19 en volgende versie sê, ons weet dat ons uit God is en die hele wêreld in die mag van die bose lê. En ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken. En ons is in die waaragtige, in sy Seun Jesus Christus. Hy is die waaragtige God en die ewige lewe. Die God van ons heil, Jesus Christus. Jy weet, Habakkuk sê eeuwe voor dit wat ek so pas veel gelees het, sê die regverdige deur geloof sal hy lewe in hoofstuk 2. Met ander woorde, wat Habakkuk probeer sê in hierdie krisistyd, 'n regverdige mens, 'n verloste mens, 'n vrygemaakte, bevryde mens, verstaan ons nou nog verder as wat Habakkuk ooit kon verstaan. 'n mens wat bevry is van sonde, 'n mens wat bevry is van homself, 'n mens wat bevry is deur die bloed van Jesus Christus, wat God as 'n versoening aangebied het. So 'n persoon skaar homself of haarself by God. Hy of sy is aan God se kant. So'n persoon leef en hou vast aan God, maak nie saak wat krisis, trauma, slegheid of wat, of dood selfs oor sy pad kom nie. Of soos Paulus later in die Nuwe Testament sê, maak nie saak of vervolging, verdrukking, benauwdheid, honger, naaktheid, gevare, selfs swaard kom nie. Want die een wat regverdig gemaak is, en dit is wat Habakkuk al aan oertyd probeer profiteer het en wat net een saaikie was en tot vervulling later jare sou kom het met die koms van die Messias Jesus Christus, die een wat geregverdig gemaakt is deur die geloof, kan ons nou byvoeg jare later in Jesus Christus, sal weet, in alles in Jesus is ons meer as oorwinnaars. Jy weet, Habakkuk sê dit so,
Hy vertel vir ons ten slotte iets van sy toevlug deur twee sterk woorde te gebruik in die stukkie wat ek vanoggend vir ons gelees het in hoofstuk 3 daar vanaf vers 17. Alhoewel en nogtans, twee sterk woorde. Jy sien vir Habakuk ten spuite van sy hartseer en sy gebewe en die oordeel van God wat kom en die oproep en die uitroep tot Here oor die krisis en die trauma en die stikkendheid en die verhevenheid en die godsdienstigheid en die aanklag en die teenkanting en die sleg sê wat van mense afkom, is daar in sy lewe alhoewel en nogtans wat vir hom barmhartigheid, genade en rustigheid bring in die oë van God. Hy sê, alhoewel eintlik sal hy sê, alhoewel die galdeer sal kom en alles sal vernietig, want dit gaan gebeur. Al wat ons nou voor kan bid is barmhartigheid van God af. Alhoewel hulle gaan kom en alles sal vernietig, die vyebome, die wynstokke, alhoewel die olyfbome gaan sukkel en teleerstel, alhoewel die skaapkraal, al die saailande geen oes gaan oplever nie, alhoewel die kleinvee die skaap en die beeste gesteel en geplunder gaan word, alhoewel al die dinge gaan gebeur, kom sy toevlug in 'n nogtans. Nogtans sal ek jubel, Elaz. Daai woordjie in Hebreeus beteken raising the arms in joy, exaltation, to rejoice, triumphantly rejoicing. Nogtans sal ek jubel, en dis wat ons die heel dag vir mekaar gesê het, hoekom sal jy jubel? Omdat ek 'n toevlug het, 'n sagte hart, 'n nuutgemaakte gees, die wet van die gees van die lewe in Jesus Christus, geregverdig deur die geloof, deur die versoening in die bloed van Jesus. Nogtans sal ek jubel, nogtans sal ek jubel in die Here, in die God van my heil, sê hy. Ek sal my by God skaar. Ek sal by God rus vind in die skaduwee van die Allerheiligste. Ek sal drink uit die fontein van die lewe. Maak nie saak wat nie. Dit is my toevlug. Nogtans sal ek na God toe draai. Nogtans sal ek bely en vashou dat hy is my verlange. Maak nie saak wat sy kop in my lewe uitgesteek het nie. Nogtans is God my troos. Nogtans is hy my toekomspad. En nogtans hou ek vas aan al sy beloftes wat ja en amen is in Jesus Christus. En nogtans weet ek dat hy vir my ook, 'n seun en 'n vrygekoopte dogter van die Here Jesus Christus, nooit sal begewe en verlaat nie. En my reaksie? Ek sal my knie buig voor sy heiligheid. En ek sal my hart draai na God. Vers 19 sê hy daar in die einde, die Here is my sterkte, en hy maak my voete soos die van herte, en hy laat my tree op hoogtes. Jy weet, dit laat my dink, wat hy in die proses sê is, dat omdat ek in God vertrou, maak al ten spuite van my gebewe, en my hartseer, en dit wat op pad is, en die verwoesting van mense, en omdat ek voel, die soveel mense met wie ek so lang pad gestap het, en skielik is hulle net weg. Kom God nogtans en sê, hy sal my hoog laat uitstig, sodat my understanding, my gedagtes, my realiteit in hemelse plekke sal wees. Daar waar ek werklik moet soek. Dit is sy rejoicing, sy exaltation, wat Habakuk rig in 'n bitter moeilike tyd. Paulus sal het so verwoord in Kolossense 3, hy sê, soek die dinge daarbo, waar Christus is aan die rechterhand van God waar hy sit. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie, want jylle het gesterwe en jylle lewe is saam met Christus verborge in God. Alhoewel en nogtans, I will exalt thee. En ten slotte vraag ek vir jou vandag, en gesels nou daar oor dak, by mekaar. Waar staan jou lewe voor God? Het jy gebreek voor die levende God se heiligheid? Het jy jou hart verhard? Of het jy teruggedraai wanneer die oproep van God gekom het, draai terug na my? Buig jy met jou hele lewe voor die naam, bo elke naam, Filippense 2, die naam van die Here Jesus Christus, ons Here? Of staan jy met 'n verharde hart teenoor die evangelie van jou regverdigmaking en jou redding? Staan jy daai evangelie teë, deur jou ongeloof in wie Jesus werklik is. Die tyd het vir jou gekom om ook te antwoord. Mag die Here jou hiermee help. Amen.
Yeah.